Die ongelowige wêreld verwag om dinge te verkry deur te werk en te beplan of selfs per geluk te verkry. Maar God se kinders word geleer om dinge deur gebed te verkry. Die Bybel leer dat ons nie het nie omdat ons nie bid nie. Natuurlik moet ons werk en natuurlik moet ons beplan. Maar God verwag dat ons hom ten volle sal vertrou met ons totale lewens. Hy wil hê dat ons in hom moet glo as ons helper, as ons hemelse Vader wat ons liefhet en vir ons wil voorsien. Maar dan sê hy, julle moet bid. Jakobus 4 vers 2 sê, julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is naaiwerig. Julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog en julle het nie omdat julle nie bid nie. Veg, oorlog maak en worsteling, dit is nie God se enigste metode vir Christene om dinge te verkry nie. Ons moet kry deur te vra. Dis die hoofsaaklike metode vir 'n kind van die Here om te verkry is om te vra. Soveel mense het nie 'n bron nie, maar u en ek as Christene het 'n bron, en die bron is, jy kan bid. Jy kan bid. God is 'n hoorder van gebed. Hy sê in Matteus 7 vers 7, bid en vir julle sal gegee word. Matteus 7 vers 8, wat elkeen wat bid ontvang. Johannes 16 vers 24, bid en jy sal ontvang. Kom laat ons dan nou bid vandag. Kom laat ons opnuut begin bid. Vader, inspireer ons om te bid. Help ons om weer te glo dat gebed groot krag het en dat God bereid is om gebed te antwoord. Ons bely, ons het nie vrede nie omdat ons nie bid nie. Ons beleef nie voorsiening in ons behoeftes nie omdat ons nie bid nie. En daarom bid ek vandag, Here, kom elkeen tegemoet met u barmhartigheid en met u genade. Ons bid nou en ons aanvaar, ons sal ontvang in Jesus naam. Amen.